elkeen van jy het ja gesê vir Jesus, en die oomblik toe jy ja gesê het vir Jesus, het jy ja gesê vir sy plan en sy doel vir jou lewe. En die Here werk, daarom het die Here 'n liggaam geskep, en elke deel afsonderlik, en elkeen van ons pas ergens in hierdie groot puzzle van die liggaam van die Here. En die beste ding vir jou is om jou posisie te ontdek en daarin te wees en te opereer. Maar dan kan jy sy koninkryk toe laat staan bring. Ek is nou die dag besig om te praise and worship, en ek is by 'n plek besig en ons sing hierdie song, en ek het vanoggend spesiaal hierdie song gekies. Toe ons vanoggend gesê het, open the eyes of my heart. Want in my hart was daar altyd so groot begeerte om die Here te sien. Wie van julle is vanmôre wat sê ek het nog nooit 'n begeerte gehad om die Here te sien? En ons sing so baie in daai ander song, oh I want to know you more. Deep within my soul I want to know you, to feel your heart and know your mind. Looking in your eyes stirs up within me cries that says I want to know you. En ek besig om hierdie song te sing, en as daar by daai ander mense, ons ry een keer in 'n maand uit Pretoria toe na daai behoeftige groep mense wat daar is, en ek is daar besig, hulle so tent, die tent staan daar, en hulle so toernooi, en ons is besig, en die Here stop my in die middel van die song. My perspektief om God te sien, is dit wat die realiteit van hom sal openbaar aan my. My perspektief, I want to know you, ek wil deur my mensheid, of deur my menslike element wil ek God sien. Ek wil deur my menslikheid wil ek God leer ken, deur dit wat ek wil in 'n fisiese vorm of in 'n manifestasie sien, soos iemand 'n gesig sien, of iemand 'n manifestasie sien, om te kan sien, soos die disippels was, om te kan sien, dit is hy. En dit is net al wat die Here vir my sê, as gevolg van die beperking van die mensheid in die totaliteit van ons waarneming, is dit onmoontlik om God so te sien. Nie onmoontlik nie, maar as dit my enigste manier is waaroor ek God wil sien, gaan ek dalk teleurgesteld wees. Want Jesus het gekom, en hy was geopenbaar in die vlees. En dit is nie nodig vir hom om weer geopenbaar te word in die fisiese nie. Jy weet, dis nie vir hom nodig om hom op so 'n manier te wys. En ek wil ons volgende die skrif toe vat in Lukas, die 24ste hoofstuk. In vers 13, hierdie bekende gedeelte, Lukas 4, ken die gedeelte, en in vers 13, en twee van hulle was dieselfde dag op pad na 'n dorp wat 8 myl van Jerusalem af was, met die naam van Emmaus. En hulle was in gesprek met mekaar oor al die dinge wat voorgeval het. En terwyl hulle praat met mekaar ondervra, kom Jesus self nader en loop met hulle saam. Maar hulle oë is weerhou, sodat hulle hom nie kon herken nie. En hy sê vir hulle, watter woorde is dit wat julle met mekaar loop en wissel? En waarom is julle bedroef? Die een wie se naam Kleopas was, antwoord en sê vir hom, is u alleen 'n vreemdeling in Jerusalem, en weet u nie van die dinge wat in hierdie dae daarin gebeur het nie? En hy sê vir hulle, watter dinge? En hulle antwoord hom, die dinge aangaande Jesus die Nasareëner, wat 'n profeet was. Luister na die tyd wat hulle gee. Wat 'n profeet was. Wat 'n profeet was en wat kragtig in werk en woord voor God en die hele volk, en hoe ons owerpriesters en owerstes hom oorgelewer het tot die doodstraf en hom gekruisig het. En ons het gehoop dat dit hy was wat Israel sou verlos. Maar nou is dit vandag, met dit alles die 3de dag vandat dit plaasgevind het. Maar sommige vroue uit ons het ons ook ontstel nadat hulle vroeg by die graf was, en toe hulle sy liggaam nie kry nie, het hulle gekom en gesê dat hulle dat hulle ook 'n gesig gesien het van engele wat sê dat hy lewe. En sommige wat saam met ons was, het na die graf gegaan en net so gevind soos die vroue hulle gesê het, maar hom het hulle nie gesien nie. En hy sê vir hulle, onverstandiges met die harte wat traag is om te glo.
alles wat die profete gespreek het. Tja, moes die Christus nie hierdie dinge lei en in sy heerlikheid ingaan nie. En hy het begin van Moses en al die profete af en vir hulle uitgelei die skrif, die dinge wat op hom betrekking het. Daarom kom hulle nou by die dorp waarin hulle op reis was en hy het gemaak by verder wou gaan en hulle het hom aangedring gesê, bly by ons, want dit is amper aand en die dag het gedwaal, gedaal. En hy het ingegaan om te bly, by hulle te bly. En toe hy met hulle aan tafel was, neem hy die brood en dank. En hy breek dit en gee dit aan hulle. Toe is hulle oë geopen en hulle het hom erken. En hy het uit hulle gesig verdwyn. Teksie wat ek saam wil lees op Psalm 119, ek lees dit in die Amplified Bible. The entrance and unfolding of your words give light. Their unfolding gives understanding, discernment, and comprehension to the simple. Hier is hierdie ouens, nou kan jy vir jouself dink. Hy is so bewus van wat gebeur het, en so bewus van al die dinge, maar as gevolg van, ook in die woord sê, hulle oë was weerhou, dat hulle nie kan ken nie. Baie keer volgens jou eie verwysingsraamwerk, baie keer volgens dit wat jy glo omtrent hom, baie keer as gevolg van dit wat jy deur godsdienstige oorlewering van hom ontvang het deur die jare, bring dit jou by 'n posisie wat jy jouself kan identifiseer met hierdie manne, want hulle was getuies gewees met die hele aanloop tot by die kruisiging. Hierdie was disippels. Een se naam was Lukas en die ander was Kleopas. Hulle was bewus van alles wat gebeur het en getuie van dit. Maar hulle verwysingsraamwerk van die volle prent laat hulle nie steek. Want hulle praat van die verlede, hulle praat van dit wat gebeur het, en totaal en al in moedeloosheid en die totaal en al in 'n plek van hartseer, want dis nou alles verby, en hy is weg, en niemand kan sê waar hy is nie. En baie keer is dit so, dat ons as gevolg van ons eie ervaring oor die Jesus, nog die Jesus wil hê, wat fisies na ons toe moet kom. Nog die Jesus wil hê, wat net my sal kom aanraak, en alles sal verander hier om my. Net sal kom om my trane weg te droog, en net vir my hoop te gaan gee. Pieter het laasweek so mooi woord bedien, toe hy praat van ons vertroue. Hierdie ouens het 'n gebrek gehad aan vertroue in dit wat hy gesê het. Hulle het miskien die boodskap geglo, maar toe die tye deurslaat, toe misluk hulle vertroue, want toe kon hulle nie die prentjie sien nie. En hier is Jesus saam, toe hy die brood breek, toe gaan hulle oop. Die realiteit, hy is die woord. The opening, the entrance and unfolding of your words give light. As jy kan glo die rapport wat God oor hom het, en kan glo die rapport oor homself, dan word die realiteit van hom so 'n realiteit in jou hart en jou lewe, dat jy nodig het om 'n fisiese manifestasie mee te maak. Want dan word dit wat die binnekant is, Johannes en Petrus sê, ons kan nie stil bly oor wat ons gesien het en wat ons gehoor het. Dit is vir ons onmoontlik, jy moet ons nou maar hier slag en verniel, wat ook al dit ons wil doen, maar ons kan nie. Ons het hom experience, ons het hom ervaar, ons is saam met hom, en nou is ons deur sy Heilige Gees die krag ontvang, en dit is onmoontlik vir ons om te stil bly. Dan gaan ons met 'n ander gesindheid na die kerk toe kom. Dan gaan ons met 'n ander gesindheid ons dag aangaan, 'n ander gesindheid gaan ons deur die lewe gaan, om te kan weet dat die Christus is 'n realiteit hier binne in ons. Hy is so groot realiteit, dat ek nie meer op 'n plek is wat ek behoeftig is, om te dink, iemand gaan aan my raak, of iemand gaan dit doen, of iemand gaan dat doen nie. Maar ek raak by die plek om wat ek besef, dat dit is hy wat binnekant in my is, wat wil deurbreek na buite. En dan hoor ons die getuienis vanmôre. Is Jesus wat deurbreek. Maar as jou realiteit en jou sienswyse oor hom nie op die plek is waar dit moet wees, gaan dit nooit 'n realiteit wees nie.
Dan gaan jy altyd in 'n plek wees waar jy voel soos hierdie Engelsgangers kan praat oor die dinge van die Here. Kan praat oor wat hulle sien en ervaar, maar daar het gestop. Want in jou persoonlike lewe is daar nie 'n ervaring van die realiteit van wie hy werklik is nie. In Johannes 14, so bekende gedeelte, en ons gaan so baie keer daarna toe teruggegoed. Maar hier kom Jesus en hy bemoedig hierdie ouens en voor die kruis, en ek gaan nie die hele ding breedvoerig vandag gaan nie, want ons is al hoeveel keer as gemeente oor Johannes 14, en Pieter het al so baie keer vir ons dit so duidelik gemaak, en Frans en almal hierso. Maar ek wil vanmôre vir jou ietsie sê. Jesus kom in die ding wat my gevang het oor die situasie, in die lig van die onderwerp, in die lig van die sien en die realiteit van Jesus. Wat Jesus met hierdie ouens praat, sê, laat julle harte nie ontstel wees, die laat julle harte nie ontstel wees, die glo in God, glo in my, in die huis van my Vader is daar baie wonings. As dit nie so was, hy sou vir julle gesê, kyk, ek gaan om vir julle plek voor te berei. En as ek gegaan het, kom ek terug om weer by julle te wees, sodat julle ook kan wees waar ek wees. Hy sê al hierdie goed. En dan kom hy daar so by vers 6, sê hy vir hulle, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom tot die Vader behalwe deur my. Nou sê vers 7, as julle my geken het, sou julle my Vader ook geken het. En van nou af ken julle hom en het julle hom gesien. Ja, amen. Filippus sê vir hom, Here, toon ons die Vader. Dit is vir ons genoeg. Hallo Romeins. Toon ons die Vader. Dit is vir ons genoeg. Jesus sê, as julle ken hom, julle het hom gesien. Nou sê hy Filippus sê, toon ons die Vader, is al. En so baie keer is ons daar. Die realiteit van hom is geopenbaar in ons persoonlike verhouding. Die realiteit van hom, die Gees het God hom kom bekend maak in ons. Maar ons is so baie keer op die plek, toon ons net die Vader, sodat ons kan glo. Wat sê Jesus hier? Ek is so lank al by julle, en het jy my nie geken nie? Filippus, hy wat my gesien het, het die Vader gesien. En hoe sê jy, toon ons die Vader? Glo jy nie dat ek in die Vader is en die Vader in my nie? Die woorde wat ek tot jou spreek, spreek ek nie uit myself nie, maar die Vader wat in my bly, hy doen die werke. Glo my dat ek in die Vader is en die Vader in my, of anders glo my ter wille van die werke self. Waar ek sê vir julle, wie in my glo, die werke wat ek doen, sal hy ook doen. En hy sal groter werke doen as dit, omdat ek na my Vader gaan. En wat julle ook al in my naam vra, dit sal ek doen, sodat die Vader in die Seun verheerlik kan word. As julle iets in my naam vra, sal ek dit doen. As julle my liefhet, bewaar my gebooie. En ek sal die Vader bid, en hy sal julle 'n ander trooster gee, om by julle te bly tot in ewigheid, die Gees van die waarheid. En wat die wêreld nie ken en ontvang nie, omdat dit hom nie sien en hom nie ken nie. So die realiteit van die Christus, die realiteit van wat hy is, sal alleen vir my en vir jou 'n realiteit word, as ek hom kan sien vir wie hy is. En as ek vertrou in dit het, waar die wyse waarop hy homself openbaar het aan my, dan kom ek op die plek wat hy die realiteit kan wees. Ons is hier godsdienst geleer dat die Vader is hierdie figuur van orde en dissipline. Ons het hierdie godsdienstige oorlewing geleer dat die Vader sit en wag en kyk om ons uit te sorteer en hou boek van ons misdade en ons oortreding om ons tot het verhaal te bring van dit wat ons verkeerd gedoen het. Maar kyk ons na die beeld van Jesus. En ons sien Jesus in die manier hoe hy homself gehandhaaf het, en die manier hoe hy omgegaan het met die mense.
in die manier hoe hy omgegee het, in die manier hoe hy empatie gehad het, in die manier hoe hy beweeg was om selfs te huil, saam met die wat huil, en te ween saam met die wat ween. En te kan sien en die lewe te kan ervaar. Dan bring ons dit in die prentjie van die beeld wat ons het oor die Vader, en ons kan die twee met mekaar versoen nie. Omdat ons die twee heeltemal uit die ander wêreld uit sien, want ons sien 'n Vader wat 'n wet gegee het, en 'n Vader wat 'n beeld daar gestel het, wat deur die Ou Testament na ons toe gekom het, in die wet wat ons so duidelik van weet. En ons sien Jesus die teenoorgestelde van liefde, omvorming, omgee, uitreik na jou. Maar Jesus kom en hy sê, as julle my gesien het jy die Vader gesien. Die Vader het homself fisies kom manifesteer deur sy Seun. En hy het sy Seun gebruik, met alle respek gesê, om na die mens te kom. Om by die mens te kan wees. Omdat dit sy begeerte was om altyd by die mens te wees. Want Jesus sê, dit wat ek sê, is nie uit myself uit alleen nie, maar dis wat die Vader my sê. So ek en jy moet vanmôre aanvaar dat dit wat Jesus gesê het, is totaal en al 'n weergawe van die Vader is. En die manier hoe Jesus opgetree het, is totaal en al 'n weergawe van wie God is. Dit bring my op die plek wat ek by ander oë kyk na, dat dit wat voor Jesus was. En eintlik maar net sien 'n liefdevolle hart van die hemelse Vader, wat omgee, wat my by die plek kon wou bring, waar die Seun homself in my kan openbaar, sodat hy God deur my kan wees. Sodat hy God, maar hy kan nie God deur my wees, ek nie op die plek is wat ek die hom gesien het vir wie hy is. Amen. Want as ek hom nie gesien het vir wie hy is, dan gaan my toenadering en alles tot mense totaal en al verskil. Frans het vanmôre iets wonderlik gesê, toe hy praat oor ons aanbidding moet op die plek kom waar dit moet wees. Maar onthou jy toe ons met aanbidding gepraat het, ek stem 100% daarmee saam. Want toe ons oor aanbidding gepraat het, al die wonderlike woorde van wat die Hebreërs gee, van lof, en die manier hoe ons hande opsteek, en die manier hoe ons in tale sing, en die manier hoe ons osself en die snare spel, en al die wonderlike woorde wat die skrif ons gee, het alles met lofprysing te doen. Maar daar's twee woorde, as jy dit kan onthou, wat praat oor aanbidding. En die twee woorde kom 108 keer voor, en die twee woorde verwys geensins enigstens dan sing nie, of dan sang nie. Proskuneo en shaka beteken totale knie toe, totale plat in die teenwoordigheid, totale reference, totale oorgawe, totale erkenning van wie hy is. En dit is die ware aanbidding, ja. Die oomblik wanneer ek op die plek kom om te erken wie hy is. Die oomblik wanneer ek in my lewe op die plek kom, wat ek totaal al voor hom kan neerbuig en sê, ja Here, U deur my. U krag deur my, U volle deur my. Kom ek op die plek wat ek om werklik waar in die gees en waarheid aan. Nou dit kan wees onder die klank van musiek. Dit kan wees, maar die musiek as sulks is nie die instrument of die voorwerp van aanbidding nie. Maar God is die God en hy is die een wat aanbid moet word. En hy gaan hom nie openbaar deur my en jou, deur die wyse waar hy deur sy gees. En so wonderlik vanmôre die Heilige, soete, lieflike Heilige. Soete, lieflike Heilige Gees. Hierdie ouens het hierdie goed nie verstaan nie, omdat hulle persepsie, kom sit ons self vanmôre in hulle skole. Dit is so maklik om te sê, ja, Philippus, jou sakker. Of, ja, Thomas, wat is like, you can be ugly and do something about it, but stupid is forever. Dit is so maklik om hierdie goed te sê, ja, kan jy glo, Jesus, wat gaan hierdie ouens aan, jy weet, geen my vandag op die roep, want ek sien dit werk, verstaan jy, ons kan dit sê, ons kan dit doen, want sit jou vanmôre self in hierdie ouens skoene. Is dit nie maar, kan ons nie maar self by ons kop beteken in skaamte sak. Soveel 2000 jaar na hom, sit ons nog steeds met die probleem. Pieter, 2000 jaar na Christus, sit ons nog steeds en wonder nog, hoe gaan hy self vir my openbaar? Wonder nog, hoe gaan ek hom sien? Hoe gaan dit lyk as ek hom sien? Dis dit sit hy binnekant. Sjoe, sit hy binnekant, sê, maak net die deure op wat ek kan uit.
dat ek myself deur jou kan openbaar. Deur jou kan openbaar. Ons kyk na die uittog in Egipte. Egipte was die vleispot. Ons sien hierdie ouens, die Israeliete, maat onder slawerny vir 400 jaar. Vir 400 jaar gaan hulle gebuk onder die juk van Farao en al hierdie dinge. Hulle is onder hierdie verskriklike opressie. Na 400 jaar kom Moses en hy vat hulle uit Egipte land uit in die woestyn. Ons sien vir nog 40 jaar besluit hulle hier wil ons uitkamp. Omdat hulle nie hom kon sien vir wie hy is nie. Omdat hulle die boodskap aangaande hom nie wil glo nie. En die vorm waarin hulle toe wil kom nie. Wil hulle maar terugval op hulle eie ondervinding en die manier hoe ons die ding doen. En hulle bly vir 40 jaar in die woestyn. En Josua kom en vat uit die beloofde land. Baie keer is ons vasgevang. Ons kom uit sonde uit. Ons kom uit die dinge van die verlede uit. Ons is wedergebore. En die binnekant in jou is daar iets wat uitroep na God toe. Prepare ye the way of the Lord. Elke liewe dag in jou lewe is daar die vlees en sy begeerlikhede wat jy wil terugvat na wet toe. Terwyl hy wil uitroep, sê, prepare ye the way, sodat jy op die plek kan kom, waar jy die beloofde land kan ingaan, deur die feit dat jy Christus kan openbaar deur jou lewe. Johannes was die een wat geroep het, en die stem wat in die woestyn. Ek wil vanmôre vir jou sê, moenie vanmôre dink dat daar fout is met jou in jou moeilike tye gaan nie. Moenie vanmôre dink daar's iets verkeerd nie. Moenie vanmôre dink dat miskien bid ek nie genoeg nie, miskien vas ek nie genoeg nie. Miskien is daar iets in my lewe wat nie reg is nie. Want dieselfde Jesus wat hier gesê het, dat die Vader is die ene wat deur my geopenbaar is dieselfde Jesus wat homself vandag deur jou wil openbaar. En is dieselfde Jesus wat jou wil vat op die plek waar jy totaal en al in oorwinning is. Ja, ons gaan miskien deur moeilike tye en dit is nie vir jou maklik nie. Partykeer wonder jy hoekom dit so met jou gaan. Want vir ons is baie van ons baie keer geleer dat hier alles wat van God is positief en dit is goed, en as die slegte tyd kom is dit die duiwelse aanval. En ons spandeer tye en ure en tye, baie kere gaan my kerke, gaan besoek kerke, en as jy vinnig sien waar lê die fokus, want baie ouens spandeer verskriklik baie tyd om die duiwel te jag van die môre tot die aand. Om die duiwel te probeer pak slaag gee. En as hulle dan binne gaan, is dit oorlogsvoering en dit is hellfire en brimstone, omdat hulle die duiwel op sy plek wil sit en te sorg dat die duiwel nie sal wees. But the entrance of your word brings light. Deur die ligte fokus verdwyn die duisternis in elk geval. Ons is nie in die duister, ons is nie in die woestyne en moeilike omstandighede, omdat God ons as Israeliete les wou leer, God wou hulle nie 'n les leer nie. Dis maar net dat die pad na die beloofde land het deur die woestyn gegaan. Van Egipte af op na Kanaan toe was deur die woestyn. 11 dae sou hulle geloop het met sy voet. Maar hulle spandeer 40 jaar om hulle besluit dat hulle wil daar uitkom. En ek wil vanmôre vir jou sê dat daar's 'n stem wat roep in die wildernis. Maak reg in die pad van die Here. Jesus wil hom deur jou openbaar en jou gees roep uit na hom, sodat jy sal pad gee en die pad uitkom, sodat hy homself deur jou openbaar en dat jy die beloofde land kan beleef. Dat jy nie meer mense gaan kry wat na kerk toe storm om net iemand te kry wat net weet wat vir hulle die hande moet oplê sodat hulle beter moet voel oor hulle self nie. Met alle respek vir môre. Ons sal altyd afhanklik wees van die Here. Want dit is sy krag as 'n sterker, maar dat ons op die plek kom dat ons die bronne word van hulle wat hom nodig het. Dat hy homself deur jou kan manifesteer. En dat ons nie altyd 'n behoefte sal bly en altyd sal voel ons het iets wat ons soek, iets wat ons nie het.
Maar dat ons sal weet, ons het hom. Ons het hierdie boodskap al deurgedra. En vanmôre wil ek net hê jy moet ontwaak tot die realiteit van wie hy in jou is. Om te besef dat hy binnekant jou is wat hom wil, maar ja. Alles gebeur nie altyd hoe ons die ding wil hê. Altyd is dit nie volgens hoe ons die ding beplan het nie. Maar die woord bly staan dat alles werk ten goeie mee vir hulle wat die Here liefhet. As dit negatief is, as jy op 'n moeilike plek in jou lewe is, begin die Here te loof en te prys. Sê Here, hierdie omstandighede van my is die kwalifiseer vir u goddelike deurbraak. Nie soos hierdie eeuwigangers, volgens die Joodse wet was daar 3 dae van heil, wat hulle geheil het oor iemand wat dood is, en dan 4 dae nog langer vir rou. Hulle was op die 3de dag wat hulle in diepe rou was oor Jesus. Dis hoekom hy sê, hoekom lyk julle so mismoedig? Kyk bietjie vandag om jou, Frans het vanmôre terug gesê, gaan by kerk verby en die ouens wat daar instap is dieselfde as wat daar uitstap. Alright, sure. Die ouens wat daar instap, stap dieselfde uit, sonder dat eers verander. Net as jy al been there, dan het got a t-shirt. Ek kan na my huis toe gaan, want ek het aan my kant gebring en my deel gedoen. Ek was by die kerk. Wat 'n hartseer situasie. Wat 'n hartseer situasie. Hier sit die kerk vanmôre. Ek wil vir julle vanmôre 'n brief gee, ons uitstap by die Here nie hier agter nie. Want hy is saam met jou. En hy kan nie wag om homself deur jou man te manifesteer. Hy kan nie self wag om homself deur jou te openbaar nie. Jesus was met passie besig om sy Vader te openbaar. Jesus was met passie en mening besig, soveel so dat hy baie tyd spandeer het om te sorg dat hy op die plek is wat sy Vader deur hom geopenbaar het. En dat hy die beeld en dit wat hy van God moes oordra, the mission, that he can complete the mission of success. Dat hy net die plek sou kom en sê, Vader, ek het gebreke gelei om u heeltemal regmatig te verteenwoordig aan hierdie mense. Maar dat hy totaal en al die tyd van voorbereiding was, sodat hy daarop kon let, sodat die Vader totaal en al deur hom verheerlik kan word. En ek wil jou vanmôre sê dat SIEN die prentjie het al in oog. As jy op 'n plek nog was wat nog wag vir iets om nog te gebeur, om jou te mobiliseer om tot aksie oor te gaan, wil ek vandag sê, this is your wake-up call. Dis is jou fokus is nie die sonde nie. Hallo. Jou fokus is nie dit wat jy nog moet regmaak nie. Jou fokus is hy. Jou fokus is Here, ek moet hierdie pad uitkom sodat die stem wat roep kan uitkom na buite toe. Ek wil jou vanmôre net bemoedig en dit is aanbidding. Reference, daar's 'n protokol wanneer ek in die koning se teenwoordigheid is. Om in elke oomblik en elke geleentheid te sê, Here, nou buig ek myself sodat U deur my geopenbaar kan. Nou buig ek self vir my eie vlees en sê, nee, nie nou nie, of jy kan dit nie doen nie, of dit gaan nie deur jou gebeur nie, sê Here, ek luister nie na die stem van die vlees nie, ek buig voor die koning. Dat die erekoning kan ingaan. Wie is dan die erekoning? Die Here, groot en wonderbaar is hy. Dis waarvoor ons die Heilige Gees ontvang het. Want God het jou die Heilige Gees gegee om die vermoë te gee om hom te reveal hom. Dis hoekom jy die Heilige Gees ontvang het, nie om te sê ek het sy Gees en ek kan tale praat en ek kan tale sing en ek kan al die wondere, die gawes, ek het dit nie. Wat is dit alles as om hom bekend te maak? En om hom aan mense te wys. So ek wil vanmôre vir jou sê, as jy nie daar is nie, verander jou fokus. Moenie vanmôre na jou onvermoë kyk nie. Moenie vanmôre kyk na jammer, ek is soos Moses gesê, jammer, ek kan nie eintlik praat nie. Ek is nie eintlik 'n man van woorde nie. As jy op die plek kom, die eenvoudigste mense, het God gebruik om die grootste dinge. Jy is maar net daar en jy is uit. Soos Frans gesê, laas naweek, daar was min mense.
Maar ou maat, don't be mistaken wat in die gees gebeur. Moenie dink, ja, maar ek moet 'n crowd in mekaar kry om iets vir Here te doen nie. Net gehoorsaamheid. Want ongehoorsaamheid is die grootste, daar is net een sonde, dis ongehoorsaamheid. Wanneer die gees met my hart praat en ek weier, sê nee, ek gaan nie. Dis so. Ongehoorsaam. Sê Here, hier is ek kan nie wag nie. Want hy staan al meer as 2000 jaar terug om die volheid van homself deur jou te openbaar. Sodat hulle hom kan sien vir wie hy is. As jy hom nie gaan openbaar nie, gaan hulle hom nie ken nie. Ja, dis die waarheid. As jy hom nie gaan toelaat dat hy homself deur jou manifesteer nie, gaan hulle hom nie ken nie, gaan hulle nie weet wie hy was. Dan gaan hulle ook soos die emosgangers wees, op net loop en vertel wat hulle gehoor het, en wat hulle vader, dit is die fullstoppunt op die einde van die storie. Wow. Maar om te sê, ons het hom gesien. Hy was hier gewees vanmôre. Wie is jy? Waar kom jy vandaan? Ons het nog nooit hierdie goed gesien. Wat was dit anderste as Jesus geopenbaar in die vlees? Amen. Is dit nie wonderlik? Amen. So ek wil vanmôre vir sê, verander die fokus. As jou fokus op jou eie vermoë vanmôre gefokus is, sê, sit jou vermoë op die volmaakte. Sit jou oop op hom en wie hy werklik is. As jy hom nie ken, soos jy hom moet ken, jy vat hierdie boek en begin die voetstappe van Jesus te volg, en jy weet, dan sal jy weet wie is hy. Dan gaan nie nog iemand vir jou wonder en vra, as iets met jou gebeur, ek weet nou nie of dit die Here is, en of dit die duiwel is, en of dit nou my skoonma is. Jy gaan weet, dit is wat die Here is. En al gaan dit nie so goed nie, dit is die aangename jaar van die Here, die gees van die Here, Here is op my, omdat hy my geroep het om die evangelie aan die armes te bring. Jesaja 61. Om die wat in gevangenskap vrylaat en aan te kondig. Hey, wat gaan my terughou? Ja. Die gees van die Here is op my, omdat die Here my gesalf het om die blye boodskap te bring aan die ootmoediges. Hy het my gestuur om te verbind die gebrokenes van hart, om vir die gevangenes 'n vrylating uit te roep en vir die geboeides opening van die gevangenes. Om uit te roep 'n jaar van die weldaad van die Here en 'n dag van die wraak van ons God. Om al die treurendes wraak op die werke van ongeregtigheid. Beteken dat Satan moet crash dan in my feet. Ek voer dit uit. Hy het nie plek in my lewe nie. Waar hy manifesteer, duiwel onder toe, wat soek jy? Soos die ou, soos die gammer wat sy vrou begrawe het, baie gedrink het, sy vrou is goed dood, en hy sit daar by die graf, en hy oor sy vrou, en hy oor sy vrou, en hy, jy was so wonderlik, jy was so lieflik, jy het alles in my goeie dinge gedoen, jy was so wonderlik, en hy, wat kan ons al baie jammer. Die volgende oorlog stoot een mol, by die grond stoot die mol, helemaal nie met my vryge, moet ek al nou grapie vertel, ek wil nog nie vir jou grap, trap my baie dinge. Ja. Maar jy nie meer op 'n plek kan kom nie. Maar die feit is hy sy kop uitsteek, maar kry hy 'n verskriklike hoofpyn. Kom ek sê dit vanmôre vir iets, en ek gaan jou vanmôre met dit laat. Ons dink dat die duiwel so magtig is. En ek weet, ons dink dat dit is 'n stryd. Ons dink dat God is op 'n plek waar hy sê, Jesus, as die einde van tyd dit kan kom, dat ek my finaal kan deel met hom. Maar dit is 'n grap. Van 2000 jaar terug het hy klaar gedeel. Dit is die grap van die jaar. 2000 jaar terug is hy reeds oorwin. Ons sien hom as hierdie opponent, en ons sukkel om by hom verby te kom. Maar ek wil vanmôre vir jou sê, dat hy het jou oorwinning in sy hand. Ja, amen. Hy het jou oorwinning in sy hand. Dit is joune in Jesus Christus. So jy gaan bepaal of hy dit gaan vas of hierdie boek gaan vat.
om die gevangenes in vrylating toe te roep en die geboeides, die opening van die gevangenis, om uit te roep die jaar van die welbehae van die Here en dag van die wraak, om vir die treurendes in Sion te beskik dat aan hulle gegee sal word, sieraad vir as, vreugde oor die vertreurigheid, 'n gewaad van lof vir 'n verslae gees, sodat hulle genoem kan word deur 'n binde van die geregtigheid, 'n planting van die Here tot sy verheerliking. So ek is hier geplant to glorify him. En as ek met seks gesig hier inkom, en dit lyk of die trein oor my is ek besig om hom te verheerlik. Is ek besig om hom te verheerlik? Of is ek 'n tydbom wat 'n plek soek om af te gaan? Vra die Here om vir die geleentheid jou oop te maak vir die geleenthede. Ek wil vanmôre net ontmoet. Miskien was dit nie wat jy verwag het vanmôre of miskien 'n ander woord gewaar. Maar hy gaan homself weer openbaar, die manier waarop hy klaar openbaar. Jy kan met die kleintjies nie vaarloekers as op wag vir die horison. Jy kan wag tot die geraamte as die vaarloekers. Hy gaan nie so kom nie. Hy wil uit die binnekant in jou hart, uit die binne in jou lewe, die volle van hom, deur jou na hulle toe. Sodat jy die fontein, sodat jy die fontein is wat na die woestyn toe gaan, die oases skep vir hulle wat hom nie ken. Sodat deur jou lewe die realiteit van hom is. Ek is nie bezig hier vanmôre met die manisme. Ek is nie met die manisme bezig wat sê ek is 'n God en ek het hom nie nodig nie. Dis sy gees. Dis hy. Ek is net 'n klinkende metaal en 'n lydende simbaal. Net 'n geraas wat voorstaan. Maar boy, oh boy, as sy gees oor my vader word, is ek 'n opponent om mee te werk. Dan stap ek in deur die poorte van die hel en gehaal hy uit en sê, kom. Iemand het reeds 2000 jaar terug vir jou prys betaal. Jy sien jou plek hier nie, wat kom jy uit. En niks sal my stop nie. Niks sal jou stop nie. Ek wil nou nie vanoggend iets sê, wil laaste sê, John het ondervinding daardie aand gehad en ek praat nou van sonder sy toestemming vanmôre so. Dat hy 3 ouens omgryp in die kamer. En hy word opgetel van sy bed af op en hy's in die lug. En hy gaan uit die kamer uit en hy kom tot voor ons kamer. Hy kan nie in ons kamer inkom nie. Kan nie in ons kamer inkom nie. En dit was vir hom 'n verskriklike ondervinding geweest. En ek kan onthou toe ons in die huis ingetrek het, baie jare terug, was daar een keer 'n geleentheid wat iets my op die bed vasgedruk het. Maar ek wil vanmôre vir julle sê, die vyand het geen vat op jou. Die vyand het geen plek in jou lewe. Moenie jou fokus op hom sit nie. Moenie jou tyd mors om jou fokus op hom te sit en te kyk waar, om watter hoek en draai gaan nie. Want die duisternis kan nie die lig oorweldig. So ek wil jou vanmôre net bemoedig, jy is op die regte pad, hoor. Hou net vas en hou aan. Want dit is 'n goeie stryd waarmee jy besig is. Amen.